Goed, goeienaand allemaal. Baie welkom by ons uitsending via op Zoom. En mag die Here vanaand net met julle praat en met julle ontmoet. Van net die diens vir hom gee. Vader, baie dankie dat ons ook vanaand weer by mekaar kan wees. Dankie dat U ons God is en dankie dat ons U kan aanbid en kan weet dat U is lewend, kragtig, sterke God, goeie God. Ons aanbid U vanaand. Ons wil net voor u buig en vir u sê, daar is niemand soos wat u is nie. Ons is opgewonde oor u, ons is, we in love with you Lord, because of your love for us. En dankie dat ons ook net vandaan kan kom en ons wil die woord vir u gee en ons wil vra dat u met ons sal praat. Al is die woord miskien vir ons nie baie ingewikkeld nie, sê u, ons moet soos kinders wees, want kinders moet dit kan verstaan. En dankie dat u vandaan net uit 'n kort woord in ons harte met ons gaan praat. Ons gee lof, prys en aanbidding vir dit. Dankie dat u my woorde sal saal vanaand en dat daar boodskap vir ons elkeen sal wees. Ons elkeen is op 'n verskillende plek met u en dat maar dankie dat u Heilige Gees ken elkeen van ons uitroepe van ons hart en dat u elkeen sal bedien soos wat u wil. Kom doen dit vanaand in Jesus se lieflike naam. Amen. Goed, baie keer dink ek, wanneer ons na die Here toe gaan, wil ons iets sien en wil vra ons vir hom, Here, gee vir ons 'n teken of praat met ons of ek dink in die Ou Testament, dink dit was Gideon wat hierdie velletjie gaan uitgooi het en baie keer kom onthou toe ek net so by die Here uitgekom het, baie mense gepraat van daar gooi 'n velletjie uit en sodat ons kan sien wat die Here doen. En een dag toe ek besig met die Here en hy begin met my te praat oor hierdie tekens en toe gaan ek en ek gaan kyk bietjie daarna en dit is waar hierdie boodskap vandaan kom. Nou die woordjie teken of die Engels praat van 'n token beteken of 'n teken beteken dit is soos 'n token. Ek gaan vir julle sê wat die Hebreëse woord van dit sê, dit beteken dit is soos 'n iets 'n flag, 'n beacon, 'n monument, 'n ou min, dit sê julle baie aan films en goed oor ou goed, dan praat hulle van die ou min. 'N mark, 'n sign, of 'n miracle. Nou al hierdie goeters is soos tekens wat daar was. En van die begin af het die Here al 'n teken gegee. Genesis 9 vers 11 tot 17 is die eerste teken wat God gegee het. En julle ken die story, dit is van Noag. En van die Here toe hy die aarde vernietig het, toe het hy 'n reënboog in die lug gesit en vir hulle gesê, wanneer julle hierdie reënboog sien, dan moet julle weet, die belofte wat ek nou aan julle gaan maak, is dat ek nooit weer die aarde met water sal laat vergaan nie. So die reënboog is 'n teken, en al is jy nie 'n gelowige nie, al het jy nog nooit in die Here geglo nie, het ons almal, ek meen, nog voor ek weer gebore was, het ek geweet dat wanneer ek 'n reënboog sien, het ek geweet waarvoor staan 'n reënboog. En ek dink enige iemand op aarde, as hulle 'n reënboog sien, dan weet hulle, wow, okay, en dan ken hulle die story van Noag. Vir party ons is dit dalk 'n fabel wat nie in die Here glo nie, dink dalk nie, dit is maar net die son wat so skyn en dit is hierdie lig wat so skyn deur die water en dis wat 'n reënboog veroorsaak. Wat so is, maar die Here het dit nog steeds so amazing gemaak dat daar 'n reënboog is. En toe ek bietjie daaraan dink, toe dink ek, dit is so awesome, net, dat die Here alles gemaak het, die aarde en alles gemaak het, en al glo jy nie in hom nie, is net die rede dat daar 'n reënboog is, wat jy kan sien, en wat hy vir ons nagelaat het, wat daar buitekant is, moet jy al reeds kan glo, wow, daar is 'n God. Nie, of jy kan dink, nee, dit is maar soos wat ek sê, nee, dit is maar toeval, jy weet, dit is maar hoe die univers werk en hoe die son skyn en al die goed, maar vir my net as 'n Christen en ek dink vir enig iemand anders wat 'n Christen is, is dit een van die groot goed om te kan weet, wow, die Here, wat ons nie eintlik ooit gesien het nie, het hierdie teken daar gelaat, sodat ons kan weet hy bestaan. As jy uitgaan in het reën en jy sien hierdie reënboog, hoe awesome is dit nie, en al hierdie kleure en goed, en jy weet, maar God het dit daar gemaak. Dit beteken, daar was nie 'n reënboog nie. Hy het na die vloed 'n reënboog daar gesit as 'n belofte, sodat mense dit kan sien. Sodat wanneer hulle dit sien, hulle kan weet daar's 'n God wat 'n belofte gemaak het en gesê het, nee, hy gaan nie aarde weer laat vergaan met water nie.
Dit sê nie daar sal nie storms wees nie, en daar ons het nou gehoor soos op die nuus al die storms aan goed en jy weet, daar was storms selfs in Jesus se tyd, het hy die storm stil gemaak. So daar's nog steeds storms en vloede en al hierdie goed, maar die aarde sal nie weer vergaan of mense sal nooit weer vernietig word nie, want daar's 'n reënboog. En ons het nog nooit weer die aarde sien vernietig word nie, want God staan by sy woord. En die reënboog is 'n groot voorbeeld daarvan. Is 'n teken wat hy daar gesit het vir ons. En net so, verder in die Bybel het hy klomp tekens daar gesit vir ons om hom te leer ken en om te weet daar is 'n God. En baie keer is dit so moeilik wanneer jy gaan en jy bid en geloof en jy vra die Here en al hierdie goed, dan wonder jy, maar is hy daar? En hy is daar en dit is so iets wat in ons hart kan en praat as ons 'n teken kan hê of 'n teken kan sien en een van die goed is ja ek hoef nooit weer te vrees dat water gaan ons doodmaak. Ja daar is mense wat dalk in oorstromings dood gegaan het, maar die aarde gaan nooit weer so vernietig word nie. Wat sleg is, die aarde gaan weer vernietig word, maar hierdie keer met swaal en vuur. So 'n volgende teken wat die Here gegee het. So ek het na 'n paar tekens gaan kyk in die woord om ons 'n bietjie te help. Eksodus 12 is die storie mos waar van die Pasover of die Pasga waar die Here die volk sou uitlei uit Egipte land uit en hy het hulle gesê vat hierdie bloed, smeer dit aan die deurposte as 'n teken. Daar in vers 13 sê hy, wanneer ek hierdie bloed sien op die deurposte en ek gaan nie verby, dan sal dit as 'n teken dien dat die engel moet verbygaan en dat die niemand sal doodgaan in daai huis nie en dat dieselfde wanneer die verderwer kom, dan sal hierdie plaan, al hierdie goed sal nie naby julle kom nie wanneer ek hierdie teken sien, wanneer ek hierdie bloed sien op hierdie deurposte. So in die Ou Testament het die Here en ons kan nou sien dis Ou Testament want daar is goed in die Nuwe Testament ook, maar dit is so mooi om dit te kan sien dat die Here iets daar gestel het wat nie net hy geweet het nie, maar wat ons weet, wat ons as 'n teken kan sien. As ek dit doen, dan gaan die Here nie my tref nie. So as die bloed op daai deurposte van hulle was, dan maak dit nie saak of hulle vreemdelinge of iets in die huis gehad het nie. Of gelowiges in die huis gehad het nie, die Here het daai huis nie getref nie, hy het oor dit gegaan, he passed over that house that had the sign of the blood on the doorpost. En dis waar Pasga vandaan kom. Vandag het ons die Nuwe Testament wat koppel met dit wat die nagmaal is, wat as 'n teken vir ons gegee het en gesê het, I will pass over you, you will not die. So elke keer wanneer ons die nagmaal gebruik, dan weet ons, ons het die ewige lewe. Dit is as 'n teken vir ons gegee, dis waar dit vandaan kom, van die bloed en van die brood. Eintlik op die einde daarvan gepraat, maar dit is, ons sal nou weer daarna kyk. So, weer eens, 'n teken dat God bestaan. 'n teken wat dalk, ons kan dit nie elke keer sien nie, soos wat ons die reënboog sien nie, maar ons kan wel elke keer wanneer ons die nagmaal gebruik, doen ons dit en is dit 'n teken dat ons geredde kinders van God is. Is dit 'n teken dat Jesus sy lewe vir ons gegee het? Is dit 'n teken dat hy die prys betaal het? Wanneer ons daai brood eet, is dit 'n teken dat daar vir ons genesing is. Wanneer ons die beker drink, is dit 'n teken dat ons is vergewe. En dis hoekom hy sê, so dikwels as julle by mekaar kom, doen dit tot my gedagtenis. Dis 'n teken. Dis iets wat tastbaar is, wat ons daar het, wat ons in ons geloof versterk, want ons sien dit. Eksodus 13 vers 16 is nog 'n teken wat hy vir hulle gegee het omdat so hulle het nie hulle het wel hierdie die bloed gehad as 'n teken en eenmal 'n jaar het hulle dit gevier want dit het toe 'n fees geword. Maar die priesters moes toe as 'n teken so boksie op hulle voorarm sit en ag 'n boksie op hulle voorkop en dan het hulle so ding gedraai of so band om hulle arm. So op hulle voorarm was daar teken en op hulle voorkop dat dit is wat die Here met hulle gedoen het en dat hulle uitgelei het met daai teken van die bloed wat op die deurposte was. So hulle moes elke keer wanneer hulle daarna kyk, moes was hulle herinner aan dit. Nou dit is maar die Lewiete het dit gedoen, maar die Jode vandag nog het hulle so dingetjie wat hulle by hulle deur sit, ja, waar op die wet geskryf is, maar wat ook
hierdie alles wat daar gebeur is, is in daai so kan ek nie die naam van dit onthou nie, maar so sin verskillende mooie soos 'n uister dingetjie wat hulle die wet oprol en dan sit hulle daar en dan sit hulle by hulle deur en as hulle uitgaan dan soen hulle dit en hulle tik so op dit dat die Here hulle moet beskerm. So dalk nou aan die woord kom van dit ek het ook so een wat ek altyd by my deur gehad het. So dit het as 'n teken vir hulle gedien op hulle voorhoof en op hulle hand. 'N ander selfde iets wat hy daaroor praat is dat die merk van die dier sal ook op jou voorhoof op jou hand mag jy dit nie ontvang nie. As jy dit ontvang, sy nie in die koninkryk kan gaan nie. Die 666 of wat se merk dit ook al mag wees. Praat van die voorhoof en die hand, want waarna kyk ons die meeste van die tyd? Na jou hand, maar wanneer jy in 'n spieël kyk, kan sien jy jou voorhoof dan of as iemand anders jou sien, gaan jy nie noodwendig jou hand sien nie, hy gaan sien jou gesig. Maar daar's ook 'n teken van God wat die 888 is wat hy hulle mee gemerk het. Dis ook in Openbaring. Daai teken. Dan 'n ander teken wat vir my baie mooi was is Genesis 17 vers 11 waar hy met Abraham 'n verbond gesluit het. Dit is nog nie die een wat so mooi is nie. Hierdie is 'n verskriklike teken wat ek nog met die Here deurwerk, maar dis die teken van die verbond wat die Here met Abraham sluit en hy sê vir hom, "Okay, as 'n teken dat ek met jou verbond gesluit het met al die manlikes in jou geslag besny word en toe die besnydenis 'n teken geword. Gaan nie baie daaroor sê nie, maar ja, die kinders seuns moes op die 8de dag moes hulle besny geword het en dit was in hulle vlees het hulle dan hierdie teken gedra dat hulle wel aan die Here behoort. So al die mans het dit geweet en daar was nie 'n uitkomkans nie. Almal moes toe Abraham, die Here met Abraham daai verbond sluit het alle mans net die babietjies wat toe gebore is, het nie eintlik die pyn so erg gevoel nie, want hulle kan dit nie onthou op daai dag nie, maar die mans, dit moes iets verskriklik gewees het daai tyd, want al die mans moes besny geword. En so hulle het definitief geweet, en as hulle dit nie wou doen nie, moes hulle uit die laar uitgeban geword het, en ek dink hulle was heeltemal. So dis 'n teken van die verbond, ook weer in die Nuwe Testament praat hy van die besnydenis en van Abraham en sy is ons hart nou besny voor die Here. So ons hart moet, ons moet 'n besnede hart hê wat aan die Here behoort as 'n teken. Dan 'n ander teken en hierdie is die mooi een is Numeri 17 vers 10 waar Aaron het sy staf gebring. Eintlik die hele storie gaan as jy daar in Numeri 17 gaan lees gaan dit oor dat hulle was so in rebellie gewees teenoor Moses. En die hele ding gaan dat, ek dink hulle het gedink Moses het sy familie, sy broer gebruik om die hele ding te orkestreer van om hulle te regeer en al hierdie goed. En die Here sê, kom ons maak vir eens en vir altyd klaar met hierdie rebellie van hulle. Laat elke stam, 'n stamhoof, het 'n staf gehad, dat elkeen van hulle staf bring, so daar was 12 stamme, so daar was 12 stawe, en Aaron het vir die stam van Levi gestaan, en hulle het op Aaron se staf, het hulle daar geskryf, Aaron en die staf van Levi. Nou, 'n staf was 'n dooie ding, 'n staf was ook iets wat gewys het van jou autoriteit, en van die scepter, soos 'n scepter gewees, en dis hoekom die stamhoof 'n staf gehad. En wat amazing van hierdie is, en dit is 'n boodskap amper op sy eie, so toe ek daarna kyk, toe was ek so in versoeking gekom om net 'n boodskap daaroor te preek, so ek gaan 'n bietjie meer daaroor sê. So wat gebeur is, Aaron het toe ook sy staf gebring, en hulle het al die stawe gevat, en in die tent van getuienis gesit, en oor nag, die volgende oggend, toe Moses ingaan, het Aaron se staf bloeisel opgekry, die bloeisel het 'n blom opgekry, die blom het 'n vrug opgekry en die vrug het ryp amandels voortgebring. Wat absoluut onmoontlik is. Nou die amandel is dit wat die Here sy woord mee vergelyk. Jeremia 1 is hoekom dit vir my so mooi is want die Here het my uit Jeremia uitgeroep
So dadelik toe ek dit sien, toe kom Jeremia 1 by my op, wat ek gou met julle gaan deel. So Jeremia 1 vers 11 tot 12. Die Here vir Jeremia die profeet gevra, Jeremia, wat sien jy? En toe sê hy, ek sien 'n amandeltak. Toe sê hy vir hom, jy het goed gesien. En toe verduidelik hy wat die amandeltak voor staan. Toe sê hy, ek is vinnig om my woord in vervulling te bring. En ek dink daar's 'n ander skrif ook ergens in die Ou Testament wat sê God is haastig om sy woord in vervulling te bring. He's quick and eager to bring his word into fulfillment. Hierdie was vir my so awesome gewees, hierdie volk wat eintlik dink, okay Moses, jy het al hierdie tricks van jou, want dit is seker omdat jy in Egipte land groot geword het. Ons almal weet jy het in Egipte land groot geword. Daar was in Egipte mos al hierdie towenaars, want ek meen toe Moses sy staf neergooi, toe gooi hulle hulle staf ook neer. En dit word ook slange. Sy het dit hulle stawe opgeëet, maar die volk het dit nie gesien nie. Hulle het dit gehoor. Maar hulle het seker maar gedink, wel Moses het soveel tricks of magic geleer daar by die Egiptenare en ons dien God, dat hy is besig om ons op hierdie pad te vat vir een of ander rede en hy gaan laat ons doodgaan hier in die woestyn. En dis hoe die Here met dit deel is om vir hulle te wys, luister, hier is 'n stuk staf, 'n dooie hout wat niks kan doen nie. Dit is 'n klipharde dooie hout. Dit is nie 'n tak wat nou afgekap kan word ergens wat nog lewendig is en wat lekker groen was, wat hy daar gesit het, wat dit klaar gedoen het en in die nag daar omgeruil het en daar gesit het nie. Dis hoekom hy in daai staf uitgekerf het die naam van Aaron. En elkeen het in hulle staf het hulle naam seker gestaan. Maar wat so wonderlik van hierdie is, die Here het oor nag hierdie goed laat doen van iets wat nie eens geplant is nie, wat nie 'n wortel het nie, wat niks is nie, wat soos in die lug, wat 'n dooie ding is. En dit wys net vir ons dat die Here kan vir ons 'n teken gee of kan iets laat gebeur uit iets uit wat absoluut dood is, wat glad nie, daar's geen manier dat jy 'n stok kan vat en dit 'n vrug kan dra die volgende dag nie. Oornag. Maar dit wys net daar's niks wat vir God onmoontlik is nie. En toe ek hierso kom, toe voel ek net om vir elkeen van julle te sê, in jou omstandighede, in dit waar jy is, waar jy dalk 'n teken soek, moenie in rebellie gaan nie, maar sê vir die Here en weet dat die Here is vinnig om oor sy woord in vervulling te bring en dit is waarvoor hy staf staan. Dit is waarvoor 'n amandeltak staan en hy daar al reeds vir hulle gewys wat kan hy doen. Dat op grond van sy woord alles het hy gemaak. En ons moet daai geloof hê dat dit wat ons sien dis on nie vir die Here enigsins onmoontlik om dit te verander nie. Hy kan selfs 'n tak wat 'n boom moet word, ek meen 'n mandel saadjie moet eers in die grond gesit word, dan moet hy groei, dan moet hy 'n groot boom word voordat hy eers 'n bloeisel kan hê en daai bloeisel 'n vrug kan voortbring. Dit vat jare. En die Here kom en doen dit in 'n oomblik se tyd met 'n dooie tak. Oornag doen hy dit. En miskien lyk ons situasie vanaand dat dit so dood is, dat daar niks gaan gebeur nie. En die Here wil vir julle sê, soos wat hy vir Jeremia gesê het, ek is vinnig om my woord in vervulling te bring. Hy het 'n sekere tyd en hy kan 'n oornag ding doen. Oornag kan hy jou hele situasie verander. In 'n oomblik se tyd is ons God daartoe in staat om dit wat dood was, wat net 'n ornament is, wat net 'n token is, wat net 'n omen is, 'n merk is, te verander, laat dit 'n lewendige iets word. Laat jy vrug van 'n dooie tak kan pluk. Hoe amazing was dit nie die volgende oggend toe hulle daai stawe uitbring en hier's een wat so lyk. Ek dink dit was so verbasend vir die volk van Israel gewees. Hulle kon nie stry teen dit wat die Here mee besig was nie. Hulle het eintlik geskrik as hulle daai stuk gaan lees, toe sê hulle, nou kan ons nie eers na by die tent van samekoms kom nie, want ons sal almal sterwe, en het jy ons gebring hierso in die woestyn, dat ons almal kan sterwe. So, maar dit is een van die tekens, wat die Here gebring het teen rebellie, om vir hulle te wys wie hy is. En, daai rebellie was eintlik die murmurering.
die murmurering teen Moses, omdat hulle nie kos gehad het nie, omdat hulle nie water gehad het nie, oor hulle omstandighede waarin hulle hulle bevind het. Oor hulle omstandighede dat hulle hier in hierdie woestyn sit. En die Here wys net vir hulle, daar is niks vir my onmoontlik nie. En hy laat hierdie staf bloei, bot, vrug dra, wat ryp is. Hoe amazing. Ek dink al na toe hy sê, ek gaan vir julle kos gee in die woestyn en al hierdie goed het hulle, moes hulle bietjie meer glo. So, al hierdie tekens wat daar is, is ook vir ons daar geskryf, dat ons ook kan leer wie God is. En Jesus sê, toe hy in die boortrek kom, waar Thomas, die ongelowige Thomas was, het hy vir hom gesê, salig is die wat my nie gesien het nie, maar wat wel glo. So, baie keer wil ons hierdie tekens sien. Salome sê, nou, hier stof vir my, dit vat 5 tot 12 jaar vir 'n amandelboom om vrug te dra. So die Here kom doen dit in 'n oomblikse tyd. En ek kan net sê, miskien voel ons, en verlede week was ek maar ook op 'n plek, waar ou voel die Here iets soveel beloftes vir ons gegee, hoe lang nog? En eintlik vir die Here gesê, Here, waar is die Here? So ek was soos, Gideon sê in die paarskyp, Here, waar is die en hy sê vir ons, ons is dapper helde. Maar hy het gesê, Here, waar is die en Elisa wat vir die Here gesê het, waar is die God van Elia toe hy die water slaan? Gelukkig het die water vir hom oopgegaan, maar baie keer is ons omstandighede van so aard dat dit heeltemal dood is. En die Here wil net vanaand vir ons sê uit hierdie stuk uit. Dit was nie net 'n teken nie, maar dit het gedeel met daai murmurering. Dit het gedeel met dit wat in hulle hart opgestaan het teenoor God. Want God wil hê dat as ons sy koninkryk soek en ons gaan na hom toe, wil hy hê ons moet weet dat hy vir ons omgee. Wil hy hê ons moet weet dat hy ons belange op sy hart dra. As hy weet van elke haar wat van my hoof afval, hoeveel te meer weet hy nie van wat ek gaan nodig hê nie. En gaan hy my deur dit sit? Al gaan ek deur goed, moet ek dan weet, maar hy gaan saam met my gaan. Want hy het gesê, hy sal my nooit begewe, my nooit verlaat nie. Hy het daai woord vir my gegee. Dis waaroor ek eintlik wou praat, is oor die geloof, maar ons gaan daarby kom. Maar vanaand is maar hierdie tekens wat ek vir julle gegee die waarvan hierdie nogal baie goed is. Markus 14 vers 44 is Jesus verraai met 'n teken van die soen van Judas. So dit was 'n teken gewees en hy wil nie, dit is alles goed wat uitgestaan het in die woord. En baie keer voel ons, wow, ek is verraai met 'n soen van iemand. Jy weet, want dit is iemand wat baie naby aan my was, of lief was vir my. En 'n mens onthou tekens. En so moet ons hierdie tekens onthou. So moet ons kyk na hierdie tekens. Waarvan die nagmaal 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 25 praat van, dat dit 'n teken vir ons is. In die Nuwe Testament, of die Nuwe Verbond wat hy met ons gesluit het. So hy het nie vir ons gesê, ek sluit met jou nuwe verbond, jylle moet nou ook jylle besny nie, want dit is sla dan, maar besny jou hart. En dit wat Jesus gedoen het, hy het al daai jylle verbond met Abraham het hy vervul. So hy was besny op die 8ste dag, en hy het deur daai jylle ding gegaan, so dat ons nie daar deur hoef te gaan nie. En so dat ons kan sien in dit wat hy betaal het met sy vlees, en dit wat hy betaal het met sy bloed, ons kan ingaan, 'n teken vir ons. Dan is daar nog 'n teken, 1 Korintiërs 14 vers 22, is tale 'n teken vir die ongelowiges, dat God 'n werklikheid is. Nie vir die gelowiges nie, vir die gelowiges is dit profesie, maar hy sê dat duidelik tale is vir die ongelowige. En ons het al daaroor gepraat, wat ek vir julle gesê het, die een vriend van my, wat vir mense wat met tale gespot het en tale gepraat het, so dat hulle het kan hoor, en dan het hulle geglo, dan het hulle stil geblei, of hulle, so die Here gee daai as 'n teken vir die ongelowige. Markus 16 vers 17 praat van die tekens wat elke gelowige sal volg. So hy het ons nie net gelos en gesê, glo in my en gaan verkondig my, en ons het niks om te bewys nie. So toe Moses voor die Here kom in die brandende bos, en die Here verskyn aan hom en hy sê, Here, maar as ek na hulle toe gaan, gaan hulle my dalk nie glo dat ek by u was nie. Hoe gaan hulle weet
En toe gee hy vir hom 'n teken. Toe sê hy van die staf en toe sê hy as jy hand in jou boesem steek en hy trek hom uit word hom ons melaats en as jy hom terugdruk dan is hy weer gesond. Toe het hy vir hom 'n teken gegee. So die Here het net so nie net van ons verwag en vir ons gesê gaan vertel vir die mense van my, gaan vertel hulle ek het vir hulle gesterf, gaan vertel vir hulle hoe wonderlik ek is nie. En ons gelos sonder enige bewyse nie. Nee, hy het ons gelos met 'n bewys en die bewys is daar so in Markus 16 vers 17 maar hy sê en hierdie teken sal vir elkeen wat glo volg. Duiwels sal hulle uitdryf met nuwe tale sal spreek slange sal opneem en as hulle enige iets dodeliks drink sal dit hulle niks doen nie. So is 'n teken wat hy vir ons gegee het. Ons kan saam met daai teken iets doen. Dit is iets wat daar is soos wat hy die wat sy die reënboog daar gesit het, vir allemaal om te sien, so dat hulle in hom kan glo, so sê hy, julle as gelowiges het hierdie teken, so dat mense kan glo. Nie so dat ons kan bewys hoe great ons is nie. Nie so dat ons kan die koerante vol skryf van kom hierna toe, want ek is die wonderwerker nie. En ek het hierdie goed gedoen, en so dat ek my kerk kan volmaak nie. Nee, so dat ek die koninkryk kan volmaak, so dat ek een teken kan hee, een bewys kan hê wat saam met my loop as 'n gelowige. Julle sien dat daar staan nie en hierdie teken sal vir al die pastore en dominees en priesters volg nie. Julle sien daar staan nie. Hierdie sal vir die supersterre van die geestelike wêreld volg nie. Daar staan hierdie teken sal elke gelowige volg. Dit beteken as jy glo in Jesus Christus, as jy glo dat hy iets vir jou gedoen het, dan het jy 'n teken. Jy het iets wat saam met jou loop, wat mense gaan erken, dat jy 'n gelowige is. Hulle het aan Petrus se stem erken, dat hy saam met Jesus was. Toe hy mos Jesus verraai het, 3 keer voor die haan gekraai het. Hulle het dit aan sy stem geken. Want daarna was daar tekens wat hulle geweet het, hierdie ouens het saam met Jesus geloop. Want hulle het dieselfde goed gedoen as wat hy gedoen het. En groter dinge het hulle gedoen. Hulle het die siekes gesond gemaak. Hulle het toe die duiwels uitgedryf. Hulle het toe met nuwe tale gepraat. So dit wat hy daar vir hulle gesê het, hierdie teken sal julle volg, het plaasgevind. En het dit opgehou? Het dit verdwyn een of ander tyd toe het iemand besluit, nee, dis nou nie meer daar nie. Weet, ons is nou in 2020. En ek wil vir jou sê, in 2020 sal daai selfde teken nog steeds ons oplig. So daai selfde teken sal nog steeds bewys dat ons gelowig is. Daai selfde teken, want dit is alles bonatuurlik. Dit is goed waarvoor mense smag. Dit is mense loop en hulle is bedruk en hulle is gebind en hulle is vol van die donker bose goed van die duiwel en hy sê ons sal daai duiwel uitdryf. Ons sal daai gees uitdryf sodat hulle los kan kom. Daar's mense wat siek is wat 'n gees van krankheid het, en hy sê, ons sal hulle gesond maak. Nie die medisyne nie, nie daai goed nie, daar is 'n antwoord wat ons het, waarna toe ons moet teruggeer, want hy het daai teken vir ons gegee. Ons moet daai teken dra hier op ons voorkop, daai teken moet hier op ons hand wees, sodat ons dit kan uitsteek en ander aan. Hy het dit nie net gegee, sodat dit daar ergens in die Bybel kan staan, as 'n mooi skrifie wat ons kan lees nie. En vir iemand sê, haai, dit gaan jou volg nie. Nee, wat maak ons met die teken wat hy vir ons gegee het? Wat doen ons met dit wat hy daar gelaat het, wat gaan, that will show that we are his people? Daar is ouens wat met ander klere rondloop, sodat ons hulle geloof kan sien. Jy weet, hulle lyk soos Batman, of wat ook al, jy kan net hulle oogies sien, en wanneer jy daarna kyk, dan weet jy, wow, dis daai ouens, hulle het daai geloof. En baie mense het verskillende klere, daar is vrouens met blou rokke, wat wys wie is hulle, daar is ouens met swart suits, en wit hemde, wat wys wie is hulle, daar is verskille, ons het hierdie klere drag, en is nie negatief teen hulle gesê nie, dit is maar net die waarheid is, ons ken mense aan goeders, wat ons van hulle sien, ons sien daai teken, en die jode sien ons, wow, hulle het hierdie saaidies wat gekrul is, en hierdie doodjie agterop hulle kop of 'n hoed op, wat sê, hulle is 'n sekere geloof. Hulle is nie skaam om daai teken mee rond te loop nie. As jy in Jerusalem gaan, jy gaan hulle raak sien. Hulle loop met daai teken, hulle het daai leer dingetjie voor hulle kop en op hulle voorarm. Hoekom? Hulle het dit daar gekry
waar ons nou net gelees het, wat ek vir julle gesê het. En hulle loop rond met daai teken, sodat jy kan sien wie hulle is. Hulle loop in daai klere, sodat jy kan sien wie hulle is. En Jesus kom en toe Johannes op die toneel verskyn, toe sê hy, "Wie het julle uitgegaan om te sien?" Want hulle het gesien, ja, hy het hierdie hare velklere aangehaad, jy weet, en hy lyk verskriklik, en hy sê die profeet wat uit die woestyn gaan, toe sê hy, "Het julle gedink julle gaan iemand sien met mooi klere en al hierdie goeders aan, hè?" So daar's iets wat hulle gesien het, wat hulle iemand geken het. Hulle het in die ou tyd 'n profeet geken. Aan dit wat hy gedra het, aan 'n teken, aan goeders wat daar was. Hulle, iemand wat melaats was, het 'n sekere kledingstuk aangehaad wat gewys ek is melaats, as jy aankom het jy het gesien. Tot die hoere het sekere klere gedra en nie hulle gesig bedek nie en op die hoeke gesit en die hele Ou Testament is vol van dit sodat jy kan sien wie's dit. Die blindes het 'n kleed aangehaad. Hulle vroue aan bloedvloeiing moes 'n sekere kleed aangehaad het. Dit was alles as tekens gesien en dis waarmee die Here werk. En vir ons as gelowiges vandag het hy nie gesê, "Okay, loop almal rond so en gaan trek hierdie kleertjies aan sodat almal kan sien nie," maar hy sê, "Ek het hierdie teken vir julle gegee wat julle sal volg." En wat's dit? Hy wil sê julle uitdryf. Die sieke sal julle hande lê, met nuwe tale sal julle spreek. Dis ons teken. So wanneer ek in 'n taal praat, soos wat ons laas oor tale gepraat het, wat myself stig, is dit ook 'n teken vir die ongelowige dat ek behoort aan die Here. En wanneer hy dit hoor, kan hy na my toe kom en dis hierdie supernatural iets. En wanneer ons skaam, wanneer ons dit vat net na die kerk toe, dis hoekom Paulus sê, moet dit nie net in die gemeente doen nie, want daar sou hulle nodig om te hoor van die Here, hulle slaag gelowig, so profeteer eerder hulle geheimenisse uit van haar. Maar as jy daar in die straat loop, ek dink dit is waar Paulus ook geloop het. Hy het in tale gepraat en hulle het geweet, nou, van waar kom jy? Dis 'n goeie plek om 'n gesprek te begin. As jy buitekant is en jy praat in 'n ander taal, dan gaan iemand daar kom en sê, "Ah, ek ken jou, ek hoor dit, jy is dalk, want hy is dalk 'n Christen." Of hy gaan kom en sê, "Van watse plek is jy?" Dan sê jy, "Nee, ek is van 'n ander koninkryk." "O, watse koninkryk?" "Nee, van die hemelse koninkryk." "Watse hemelse koninkryk?" En hier het jy aan knopingspunt om met iemand te begin praat wat nie in die Here glo nie. Want is 'n teken vir die ongelowige. Ons moenie die tekens wat die Here vir ons gegee het minag nie. Ons moenie dit wat hy vir ons gegee het sodat ons erken kan word wegsteek en een kant te sit nie. Want dan gaan 'n dag kom wat jy dalk 'n teken van 'n 666 gaan raak sien of 'n dag kom wat jy dalk 'n teken van 'n 888 gaan raak sien. Want die Here verseël ons en hy sê daar gaan tekens op ons voorkop wees. Daar gaan tekens op ons hande wees. Jesus toe hy gebore was in Lukas 2 vers 12 het die engele gesê die teken is julle sal 'n seentjie kry wat in 'n krib en doeke toegedraai is en toe hulle daar kom toe was dit so en daar was daai teken. Daar was ook die ouens die wyse man het 'n teken as het van 'n ster gesien in die hemel. Dis hoe hulle geweet het. So die Here se woord is vol van tekens. En ek dink ons kry die boodskap wat hy wil hê ons moet sien dat hy 'n God is van tekens. Matteus 12 vers 39 het hy vir hulle gesê daar's 'n volk wat kom en dit was Israel waarvan hy gepraat het wat 'n teken gevra het. En toe sê hy daar's net een teken wat vir julle gegee sal word en dis die teken van Jona. Wat 3 dae in die visse maag was. En dit is, ek sal 3 dae in die graf wees, en die derde dag sal ek opstaan. Ek gaan hierdie tempel afbreek, en 3 dae sal ek hom opbou. Dis al teken wat hulle gekry het. Maar die gelowiges het 'n ander teken gekry. En ons sien, daai teken het uitgekom. En ek dink vandag nog, as hulle dit ondersoek en kyk daarna, dan kan hulle weet dat die Messias het gekom. As jy op YouTube gaan en alles wat ons vandag tot ons beskikking het, kry jy baie en 'n klomp rabbies wat gegaan het en die Here mee gepraat het en hierdie goed gaan ondersoek het. Die tekens na gaan kyk het na hierdie tipe goed wat ek nou praat en uit dit uitgesien het dat Jesus dan tog die Messias is waarvoor hulle gewag het. Want hy het tekens vir hulle gelos, hy het woord vir hulle gelos wat tekens is wat hulle kon naspeur om te weet wanneer Jesus of die Messias gebore sou word. En vanaand wil ek net kom en ek wil net sê, wat doen ons met die teken wat hy vir ons gee? Beteken dit wel iets vir ons?
Of is dit maar net iets wat ons uit gewoontheid doen? Wanneer ons ry en daar was reën gewees, nou nog, raak ons so opgewonde wanneer ons die reënboog sien. En dan kyk ons en ons stop en ons neem foto's. Ek weet nie hoeveel foto's het ons al geneem van 'n reënboog. En dit moet hierdie branding in jou bring om te weet, wow, daar's 'n God wat hierdie goed gemaak het. En net so het hy al hierdie ander tekens vir ons gegee. Elke keer wanneer ek daai brood breek en ek drink van die beker, moet ek weet wat daai teken beteken vir my. En elke keer wanneer ek 'n sieke sien, wanneer ek iemand sien wat die Here nodig het, wat verlore is, moet ek weet, maar hy het vir my 'n teken gegee sodat ek kan bewys wie hy is. En as ek glo wie hy is, gaan ek ook glo dat hy my wil gebruik as sy instrument om dit te doen. En mag hierdie net vir jou dit wees wat teken beteken. Dit beteken to have a flag, of om 'n vlag te baai, of om 'n beacon op te sit. Ek meen, daar is skepe wat rondgaan, as daar nie 'n beacon is van 'n lig wat daar rondgaan, 'n ligdoring nie, gaan dit in die rotse ingaan. So ons is daar tekens daar gesit, vir ouens, sodat hulle nie op die rotse eintlik moet loop nie. Token wat mountain beteken, iets wat hoog is, hy sê, julle is 'n lig wat bo op 'n berg gesit is. So ons is daai lighuis en ons is bo op 'n berg. We assign to the other people. Ons is daai teken vir die ongelowige. Ons is dit wat skyn, dit wat hoër opgelig is sodat mense kan sien maar daar is iets beters in hierdie lewe. So dat hulle nie net aan hulle omstandighede moet kyk nie, maar dat hulle kan wanneer hulle na ons kyk kan sien, wow, daar's hoop. Wanneer hulle na ons kyk dat hulle kan sien, jy, daar is iets anderste. Wanneer ek daai lig skyn, dat hulle kan sien die pad waarop hulle moet gaan, dat hulle kan sien daar's rotse, al daai goed. Dit is die merk, die miracle, so hy het gesê, Handelinge 1 vers 8, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom, en julle sal my getuies wees. Dis daai miracle working power, dis alles wat teken beteken. Dat daar wonderwerke uit ons sal vloei, omdat ons is 'n teken vir die wêreld, dat Jesus gekom het. Ons is sy mondstuk, ons is sy arm, ons is sy voete, ons is sy liggaam. En hoe gaan hulle dit sien as ons nie die tekens raak sien nie, as ons nie vir hulle die teken wys nie? Nou, daar's baie tekens ook van die tye, waaroor vanaand se boodskap nie gaan nie. Hierdie gaan maar oor dat die Here van my gesê het, praat aan die ouens oor die teken wat ek daar gestel het vir hulle. Wie hulle is, net by die reënboog begin, mag hierdie net vir jou iets beteken, mag jy net, as jy gaan, jy kan ook self gaan intik teken en gaan kyk na al die tekens wat daar is, miskien iets groters daar uit gaan, dit het net uit 'n studie gekom, en uit dit uit wat ek eendag by die Here gehoor het, en ek bid vanaand, dat dit iets vir jou in jou hart sal doen, dat jy sal besef, hoe groot God is, dat hy ons nie net gelos het nie, maar dat hy in alles vir ons goeders gelos het daar, om te sien vir ons tekens daar gestel het, sodat ons hom beter kan verstaan. Sodat ons kan weet hy is daar, want hy is die onsienlike God. En wanneer ek in 'n taal praat, is dit 'n teken dat hy bestaan, dat hy my vergewe het. Dis bonatuurlik. Wanneer ek sekere goed sien, dat ek daai teken sal aanvaar in my lewe, dat ek nie sal sê, ag nee, dit is nie vir my nie, maar dat ek dit sal soek, dat ek sê, Here, stel my voor, as dit wat u my geroep het. Show forth your glory. Put me as a sign out there for people. Daar's baie tekens, ek meen ek dink nou aan stoptekens en ek sien al hierdie goed. Daar's baie signposts wat ons vat op die weg en wat daar gesit is. Moenie so vinnig ry nie, moet daar kom en draai alles. Wat sou ons sonder tekens gedoen het? En net so in ons geestelike lewe het die Here vir ons daar hierdie tekens daar gestel, sodat ons 'n beter lewe saam met hom kan hê, sodat ons goed beter kan verstaan, sodat ons op hierdie weg van ons waarmee ons met hom loop, ons 'n beter verstandhouding sal hê of beter that we will have a better understanding of what he is doing in our lives. Dat ons daai pad sal loop en die teken sal raak sien waarmee hy besig in ons lewe. Mag jy geblees wees daardeur in Jesus se lieflike naam. Amen.